Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Dis my lekker is 'n voorreg om hierdie week saam met jou te wees. Nou ons praat oor ons volgende tree, né? 301. Hoe volg ek Jesus? En ek het agtergekom in my eie lewe. Dis net 'n kan ek sê 'n roemer, 'n mooi storie. O, ek volg Jesus. Jy volg Jesus hoe jy gehoorsaam is. Jy's net dieselfde diepte volgeling wat jy die diepte in gehoorsaamheid is. Jy volg nie Jesus meer as wat jy luister en doen nie. Jy's nie 'n volgeling in jou hart, maar in jou dade volg jy die wêreld nie. Nee, jy volg Jesus net volgens jou gehoorsaamheid. Hoor wat sê Johannes 14:23. Jesus antwoord hom toe: "As iemand my liefhet, sal hy my boodskap gehoorsaam uitvoer en my Vader sal hom ook lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom tuis gaan." So elke dag het ons nog gekyk na 'n dieper intimiteit wat kom wanneer ons gehoorsaam is. Ek seker daarvan jy het nie hierdie teaching al ooit in 'n kerk gehoor nie. Sien ons teach mos alles is verniet, alles is genade. Maak nie saak wat jy gedoen het nie, God is lief vir jou. Alles is reg. Steek net jou hand op en sê ja Here, hier is ek. Maar jy sien 'n volgeling het al geleer, dit gaan oor gehoorsaamheid. En hy sê hierso, as jy my gehoorsaam, sal my Vader jou ook lief hê. Nou, God die Vader het alle mense lief. Maar daar's 'n dieper band van liefde waar daar gehoorsaamheid is, waar daar intimiteit is, waar daar ek wil u volg, ek wil na u luister, ek wil gehoorsaam wees. Kom mense, as jy 'n juffrou in 'n klas is, jy het 30 kinders voor jou, maar jy het so een of twee kinders wat alles doen wat jy vra, vinnig is met hulle huiswerk, mooi stil by as jy so vra, 'n onderwyser kan dit nie help nie. Daar's 'n groter band van liefde vir die gehoorsame kinders. Dis maar net hoe die lewe werk. Dieselfde by God. Daar's 'n groter liefde. God die Vader openbaar homself. Hy sê ons gaan tuis by jou. Dis intimiteit waar daar gehoorsaamheid is. Kom ons streef na meer gehoorsaamheid. Kom ons vra Here, waar moet ek gehoorsaam wees? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons almal sukkel met gehoorsaamheid. Ons wil ons eie baas wees, ons eie God wees. Ons wil self besluit wat reg en verkeerd en dan wil ons net hê iemand het kom seën na die tyd. Maar Here, dit is nie waar nie. Dit is nie hoe ons moet leef nie. 'N volgeling luister na God die Vader. 'N volgeling is gehoorsaam aan Jesus. 'N volgeling volg die rabbi tot op die fynste detail. Help ons daarmee, Here. Help ons om te groei in ons gehoorsaamheid, sodat ons u beter kan leer ken en meer intiem met u kan wees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie liewe vriende. Ek sien julle weer môre. Trotsgeborg deur Evergreen Tuff.